'N Negatief gelaaide plastiekkam word naby 'n klein stukkie papier gebring, maar raak nie daaraan nie. Indien die kam en die papier mekaar nou aantrek, was die oorspronklike lading op die papier A negatief, B positief, C negatief of neutraal, D positief of neutraal. Die korrekte antwoord: D positief of neutraal. Negatief en negatief sou mekaar afstoot. So A en C is outomaties uit. Nou is die korrekte antwoord B of D. As dit kom by aantrekking, is daar twee opsies. Teenoorgestelde ladings trek mekaar aan. As die papier positief gelaai is, sal die negatief gelaaide kam dit aantrek. So positief is beslis 'n opsie. Die vraag is nou, wat van neutraal? Nou as dit kom by neutrale voorwerpe, dan moet ons dink aan polarisasie. As die papier neutraal is, sal die negatiewe ladings op die kam die elektrone in die papier wegstoot, sodat die kant van die papier wat naby aan die kam is, effens positief word, deur middel van polarisasie. Aantrekking kan dus plaasvind. So die korrekte antwoord is D, of positief of neutraal.